5 minute, jylle, 5 minute. Dis die hoekom in die eerste sin waar die story breng en als begin. Dis vakantie tyd en weg is jy uit die groot gedruis en alles thuis, die berge in vir familie tyd of kop skoon maak. Alles uit en so sit jy in jou boek en skryf. Ek hoor jou hand op die bladsy, verhale en gedigte, klein stories, alles gee jy lyf. Hulle gryp net die pampoen en patat daaroor, laat hulle nie weghaal nie. Shh, almal, luister. Het lyk soos 'n perdestal. Het lyk soos 'n spookhuis. Het lyk soos 'n damp. En daar sy. Oh, dit is wonderlik. Dit is regte wit broodjie. Om ons perfekte witte brood in te hou. Oh.